Hallo julle, vandag is het woensdag en vandag wil ek so een of twee gedagtes met jou deel rondom die vrug van die gees. En ek wil vir jou begin deur te vra, het jy al 'n gebed gebid wat klink soos volg? Here, neem vandag my lewe oor. Wil u vandag opnuut deur my kom werk? Here, u wat die pottebakker is, wil u my die klei kom vorm sodat ek sal wees soos u my wil hê. Here, vergewe my as ek van u wegdraai. Kom, maak my nuut, mag ek van nou af vir u lewe. Amen. En dan gaan slaap jy, heel tevrede, want môre is 'n nuwe dag en jy is 'n nuwe mens. En dan môre, as jy werk toe ry, dan staan jou buurman se swart asblik alweer daar in die middel van die pad. Of as jy net teen 10:00 by die kantoor besig is, dan vererg jy weer vir jou kollega, net soos laas week. Dan gee jy somme op, want waar is hierdie vrug van die gees waarvan ons so baie hoor? Jy het dan nou net gisteraand weer besluit om jou lewe met toewyding aan die Here toe te wy. Nou raak ons moedeloos en onthou sommer heeltemal op bid, want wat is fout met my? Hoekom kan ek dit nie regkry nie? Nou ons lees in Galasiërs 5 van die vrug van die gees en ek gaan dit vir jou lees vandag. Galasiërs 5 vers 22 en 23. Paulus skryf: Die vrug van die gees daarteenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge het die wet niks. Dit is interessant hierdie beeld wat Paulus gebruik om hierdie eienskappe te beskryf. Hy gebruik die metafoor van 'n vrug. En dit is baie belangrik, ek en jy moet hierdie metafoor verstaan, want dan sal ons nie so moedeloos wees as ons nou en dan misluk om vir God te lewe nie. Dan sal ons nie so kwaad word vir onsself, omdat ons sulke slegte mense is. Dan sal ons nie begin dink, maar wat is fout met my, dat ek hierdie goed nie kan regkry nie. Hierdie metafoor van 'n vrug sê vir ons 'n paar goed. En die van julle wat vrugtebome in julle erwe het, jy weet dat vrugte nie oor nag kom nie. Dit begin as klein boompies wat later groter bome word. Dit kom in seisoene. Daar's nie heel jaar alle soorte vrugte nie. En Paulus sê vir ons dat as ons wil vrug dra, dan moet ons tuiniere word. Ons moet begin leer om 'n klomp gedrag te sien, die weerpatrone. Ons moet peste herken, ons moet weet hoe lyk droogte tekens op die blaartjies van bome. Ons moet tuiniere word, anders gaan ons nie vrug hê nie. Nou mag ek en jy vandag tuiniere word in God se koninkryk. Mag ons raak sien wat rondom ons gebeur. Mag ons sien waar God besig is. Mag ons die weerpatrone raak sien. Partykeer gaan dit met ons goed, ander kere dalk 'n bietjie minder goed. Mag ons sien as ons begin droogte tekens op die blaartjies kry. As die mense rondom ons swaar kry, maar belangriker as alles, mag ons besef dat vrug in seisoene kom. Mag ons die vrug in ander mense raak sien. Want as ek op die tafel sit wat ek het, en jy sit op die tafel wat jy het, dan maak ons die vrug van die gees op. Dan verander ons die samelewing rondom ons. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons vandag vir u kan dankie sê dat dit met ons goed gaan. Here, dankie vir mense wat saam met ons in hierdie wêreld u koninkryk uitleef. Here, wil u ons vandag opnuut bewus maak van ons gawes, maar ook op die gawes van die mense rondom ons. Mag ons mekaar opbou en nie afbreek nie. En deur dit alles, Here, mag ons u verheerlik deur hierdie eienskappe in die wêreld uit te leef. Amen. Mag jy 'n geseënde Woensdag hê. Sien jou môre.